Hallo, my naam is Reine de Beer. Maar mense noem my die fluitende predikant vrou. Een ster is gebore. Hallo, you can watch my show on whistling. It's very unique. Nee, julle tweeetjies. Die groot ding is, mens moet nooit jou fluit verloor nie. Hy sit hier agter. Is 'n ander tipe trol.